Daar sê julle. Vandag is ons weer 'n bietjie by die golfbaan. Ek wil gou weer 'n bietjie vir julle wys hoe om die voer aan te maak. Ek het 'n rukkie terug 'n paar comments gekry op Facebook, TikTok en op YouTube, so een of twee comments op YouTube. Hoe maak 'n ou die voer reg aan? Ouens, daar's baie ways, daar's baie methods, elke ou doen dit anderste. Maar wat lekker is van LL Signature Series se 2 kg sak, hy gee vir jou al die instruksies agter op die sak. So hy sê vir jou 3 koppies 4 3 cups of feed mixed with 1 cup of water. So 3 koppies voer, 1 koppie water. Maar 'n ou kan dit aanmaak net soos wat jy dit wil aanmaak. So ek gewoonlik, ek het dit al so baie gedoen. Ek het nie eens meer die koppies nodig nie. So ek meet hom maar met die oog. So wat ek doen is ek vang hom so, maak hom oop in die punt. Dan wat ek doen is ek gooi hom in my bak. Ek tel hom maar so met die meeste wat ek gooi, gooi ek hom maar so uit. En dan wat ek doen is vang 'n bietjie water, gooi hom by. En dan vang ek hom net. Roer ek hom by. Soos julle kan sien, hy begin hom opsouk. Al wat ek doen is gooi nog so klein bietjie, omdat hom baie opgesuig het. Gooi hom nog so klein bietjie. Suig hy al klaar weer al daai water op. En that's it. Dan is ek maak ook nie baie aan nie, want ek weet nie hoe gaan die vis byt nie. So 'n ou wil ook nie die hele sak aanmaak nie. So soos julle hier kan sien, so as hier by julle bietjie nader kom, as jy hom so druk, dan moet hy nog so uit jou hande uitkom. Jy sal sien die druppels kom so tussen my hande uit. So dit sê vir my die water het lekker ingetrek. Ja, vars voer is altyd lekker. Jy ruik hy mieliereuk. So ja, kry vir julle so 'n pak van LL Signature Series se voer. Baie baie goeie voer. So hy behoort nou so 'n minuut, 2 minute te sit, dan is ons reg om te hengel. So kom ons hengel vandag. Ons kyk wat ons kan doen. Hoopelik kan ons 'n paar dikkarps kry en dan sal ons vir julle updates gooi. Vir julle wys wat ons gekry het en op wat het ons gevang. So, kom vang saam ons vis. Kom vang saam ons vis. Haak my tong nou vas.